Wanneer God se genade deur Jesus Christus jou fondasie word, hoef skuld nooit weer die plafon en die dak van jou lewe te wees nie. Weet jy hoe baie mense sê hulle bid teen die dak vas, hulle bid teen die plafon vas, en al wat dit is ons bid teen ons eie skuldgevoelens, ons eie beperkings, ons eie oortredinge vas, en ons voel dit breek ons om by die Here uit te kom. Maar Psalm 103 vers 12 sê, so ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af weg. Kan ek dit vir jou so verduidelik? Jou geloof vandag in die Here Jesus breek die plafon van skuldgevoelens oop. Jy hoef nie meer voor die Here te staan en te sê, ek het hierdie fout en daardie fout gemaak nie. Jy hoef nie te voel jy is onwaardig nie, want so ver as die ooste van die weste verwyder is, het Jesus Christus jou sonde van jou af verwyder. Hy maak die pad waawyd oop vandag na die hemel toe. Hy gee vir jou toegang na die hemel toe. Jy het vandag vrymoedigheid om die troonkamer van God te nader en te weet dat die Here beantwoord gebede, nie op grond van wat jy is nie, maar wie hy is. Jy staan in sy teenwoordigheid, vry, skuldvry. Daar's geen plafon nie, daar is geen dak wat jou verder beperk met skuldgevoelens nie. Jy het die oorwinning van die Here. So ver as die ooste verwyder is van die weste, weet jy dat die ooste en die weste kom nooit weer by mekaar uit nie? Weet jy dat dit sal nooit weer gebeur dat die Here vir jou sê, maar onthou dit en onthou dat wat jy verkeerd gedoen het nie? Die Here sê, ek onthou my liefde, ek onthou my vrede, ek staan op vandag. Die Here vat jou hand. Hy is die enigste persoon wat jou nie gaan afbreek nie. Hy is die enigste persoon wat jou gaan optel en jou versterk en jou dra. Hy is jou vriend vandag. Hy staan by jou. Hy vat jou hand. Hy lei jou. Hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek is George van 3minutekerk.co.za. Kom ek bid saam met jou. Ons Hemelse Vader, dankie, baie, baie dankie Here Jesus, dat U so ver as die ooste van die weste af ons sondes verwyder het. Dankie Here, ons kon dit nie doen nie. Ons was nie in staat om 'n brug te bou na U toe nie, Here, maar U het 'n brug na ons toe gebou. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir U liefde. Dankie dat ons daarin kan wandel vandag. En dankie, Here, dat die dak en die plafon van ons skuldgevoelens weggeruim is en dat ons toegang het tot U vandag. In Jesus naam. Amen en God bless you.